Johannes tot dusver toe met ons gepraat het. So voordat ons heeltemal begin, wil ek julle net weer eens herinner, ons het dit laas jaar baie vir mekaar gesê, vandat ons begin het met die woordskool, die doel van die boek Johannes, is vir mense wat nog nie glo nie, om tot geloof te kom. So as jy met 'n familielid of 'n vriend sit, wat worstel met hierdie idee om te glo, werk saam met hulle deur Johannes. Vertel vir hulle gelykenisse uit Johannes uit. Vertel vir hulle stories uit Johannes uit. Bestudeer Johannes en vind uit hoe word Jesus gebeeld in Johannes en dra dit oor aan die mense. En dis tog die doel van die boek, waarvoor hy gemaak is. Dis die intensie van die Heilige Gees. En dit is waarvoor hy dit sal gebruik. En dan die tweede doel van die boek is vir mense wat al reeds glo, maar iewers te langs die pad, het jy gevoel, die lewe is uit my uit. Jy glo en jy weet Jesus Christus bestaan en jy weet die Heilige Gees is vir ons gestuur en jy weet hy het gesterf vir my sondes en ek glo dat hy in die hemel is aan die regterhand van God. Maar iewers dit ek ophou leef. Dis waarvoor Johannes ook is, om weer vir jou lewe te gee. Hoor wat sê Johannes 20 vers 31. Hierdie tekens is wel opgeskryf sodat julle tot geloof kan kom dat Jesus die Messias is. Eerstens tot geloof kan kom dat Jesus die Messias is, die Seun van God, en sodat julle deur aan te hou glo in sy naam die lewe kan hê. So dis vir die ongelowige en die gelowige. So ek wil vir jou sê dat daar is omtrent nie 'n persoon op hierdie aarde vir wie die boek Johannes nie is nie. Want as ons nou regtig moet gaan opdeel, val ons almal maar eintlik net in twee klasse. Of jy glo of jy doen nie. So hierdie boek is nou vir almal. So Johannes tot dusver sien ons kop af in die begin van Johannes en die teksgedeeltes gaan nou nie almal daar wees nie. Ek gaan net so vinnig deur dit gaan. Skop af in Johannes 1 vers 1. Dan sê hy in die begin was die woord en die woord was God en die woord was by God en die woord was met God en in die begin was die woord. En al wat Johannes kom doen is hy kom bevestig die godheid van Jesus Christus. Hy kom bevestig dat Jesus Christus nie net 'n normale mens was nie. Ja, hy was ook mens gewees, maar hy was terselfdertyd ook God gewees. En hy kom dan verder in Johannes en dan bevestig hy sy menslikheid. Hy sê die een aan wie ons geraak het, wie ons gesien het met ons eie oë, ons het aan hom gevat, ons het met hom gepraat, hy was hier op aarde. So Johannes begin deur om hierdie twee aspekte vir jou te bevestig. Dit maak nie sin nie, maar glo dit. Hy was God en hy was mens. En dan vertel hy vir ons 'n bietjie oor Johannes die Doper. En dat Johannes die Doper nie die Messias was nie, maar eintlik net die een was wat gestuur was. 'n Stem in die woestyn wat uitroep, maak die pad gereed vir die Here. En dan sien ons hoe Jesus sy disippels roep, een vir een, kom hy na hulle toe en hy raak spesifieke gedeeltes in hulle lewe aan. Hy sê vir, wie was dit gewees wat hy onder die vyeboom gekry het? Nee, sy gees was in die boom. Onder die vyeboom. Ja. Hy sê ek het jou gesien daar. Een in wie daar geen bedrieglikheid was nie. En hy weet, hy het gedink oor die storie van Jakob. En Jesus bevestig sy godheid. En daar roep hy hom. Daarna sien ons dat Jesus en sy disippels gaan na die bruilof toe in Kana. En toe hy daar aankom, vier hulle saam bruilof en daar raak die wyn op. En sy ma vra vir hom, ag toe, ek weet nou. Ek weet wat is binne, ek weet wat kan jy bereik. Ek ken jou mos nou, ek het jou groot gemaak. Nee, Nikodemus kom nou, dis 'n ander ene. Nikodemus kom nog. Maar nog twee keer vul dan jy op hom. Maar moenie worry nie, ek het hom ook nie en ek gaan nie probeer nie. En ons sien dat hy sê, maar my tyd het nog nie gekom nie. Dis nog nie tyd nie, maar dan doen hy dit in elk geval en sy disippels begin glo. Hulle begin sien dat hy anderste is. Daarna, kort tydjie daarna, gaan Jesus na die tempel toe. En ons sien wat gebeur daar. Hy kom daar aan en hy sien, maar hier is die geldwisselaars en die verkoopsmanne. Hulle is besig om die volk in te doen. Hulle is besig om hulle regtig te na te kom met dit wat hulle doen in die tempel. Reën dit wragtig. Ja. Son skyn nog en dit reën. Kyk nou net. Nathaniel, dis hom.
Dis hom. Hy het hom gesing onder die vyeboom. As hy val. En dan sing ons Jesus maak die tempelterrein skoon. Hy gooi die tafels om, maar ons sing 'n ander kant van hom en dit was vir my 'n mooi gedeelte wat ek in Johannes raak gesing het. Die duwe wat in hokke was, het hy nie omgegooi nie. Want sien, hy was nie daar om die diere seer te maak of te na te kom nie. Hy kon homself nog inhou. Hy kon sien hierdie arme ou duifies is in hokkies, as ek hierdie tafel omgooi, gaan hulle onnodig omkom. En hy sê toe net vir hulle, sorg dat julle die diere hier uitkry, maar die res, hy jaag hulle uit. En ons sien dat hy in hierdie gedeelte waar hy die tempel skoon gemaak het, die Jode omgekrap het. Dis hier waar sy stryd met die Fariseërs dan nou begin het. En hulle bevraagteken hom oor sy gesag, hulle bevraagteken hom oor wie is hy dan nou eintlik om hierdie te doen. En dan sien ons dat deur die gesprek tussen die Fariseërs en Jesus, besef die disippels iets. Hulle besef dat Jesus is besig om die profeseë te vervul wat daaroor hom geskryf is in die Ou Testament al. Dat vir my huis sal ek 'n passie hê, die profesie wat in Psalms opgeskryf is, sien die disippels kom tot vervulling in hierdie gesprek. En dan, hoofstuk 3, sien ons dat Jesus begin 'n gesprek met 'n man met die naam van Nikodemus. Hier is hy nou. Jesus en Nikodemus staan op 'n dak, iewers te laat in die aand, nadat beide van hulle die hele dag bedien het en die hele dag lering gegee het, en hulle begin 'n gesprek oor Nikodemus wat besef, daar is iets anderste in Jesus. Hy kom na hom toe en hy sê, Rabbi, leermeester, ons kan sien daar is iets anderste in jou. Dit wat jy doen, die tekens wat jy verrig, moet van God afkom. So wat is dit wat jou anderste maak? En ons sien dat in daai oomblik kon Jesus dit oor hom gemaak het. In daai oomblik kon hy gesê het, maar Nikodemus, wat jy nie besef nie, alhoewel ek lyk soos 'n mens en jy kan aan my vat en ek het vlees en al hierdie goed, Nikodemus, eintlik is ek God aan die binnekant. Maar Jesus maak dit nie oor homself nie. Die gesprek wat hy met Nikodemus begin, is moenie eers vir my kyk nie. Weet jy wat is belangrik? Die koninkryk van God. En hoe kom jy daar? Moenie worry oor die tekens wat ek nou verrig nie. Moenie worry oor waar ek vandaan kom nie. Worry jy dat jy in die koninkryk van God inkom. En ons sien dat hy Nikodemus nie vir Jesus aanval nie, maar uit nuuskierigheid uit praat hy met hom en Jesus praat met hom oor die koninkryk en wedergeboorte. En dit is dan nou waar ons is vanaand. Ons hervat woordskool in die middel van hierdie gesprek tussen Jesus en Nikodemus. En ons het laas afgesluit met vers 7 en ons gaan hierdie aand, hierdie diens dan nou wegskop weer met vers 7. Vers 7 van Johannes 3 sê, moenie daaroor verbaas wees dat ek vir jou gesê het, julle moet van bo gebore word nie. Nou, ons het vanoggend ook so 'n bietjie hieroor gepraat, dat in Nikodemus se optrede, in Nikodemus se antwoorde en sy vrae wat hy aan Jesus Christus vra, kan ons sien dat hy verstaan eenvoudig nie, waarvan praat Jesus dan nou? Onthou, hier was Jesus nog in die begin van sy bediening. Hy het nog nie vir die hele volk en vir die wêreld begin wys dat hy werklik die seun van God is nie. Hy het homself nog nie bekend gemaak nie. Inteendeel, al die wonderwerke wat hy tot hier toe gedoen het, sê hy vir die mense, gaan, maar moet vir niemand sê daarvan nie. Bly stil. Jesus se ma sê vir die kelners wat by die bruilof was, moet vir niemand sê nie. Bly net stil hieroor, want Jesus maak homself nog nie bekend nie. Hy sê, my tyd het nog nie gekom nie. So Nikodemus weet nou maar net van Jesus van wat hy nou al gehoor het. Hy is nog nie 100% seker oor waar hy vandaan kom, wie hy eintlik is nie. Vir hom is hy nou nog net iemand wat werklike tekens doen wat van God afkom. En ons sien in vers 4, as ons nou 'n bietjie teruggaan in Johannes 3, Nikodemus sê vir hom, hoe kan 'n mens weer gebore word as hy reeds oud is? Hy kan tog nie 'n tweede keer in sy moederskoot ingaan en gebore word nie. Sien julle dat Nikodemus het 'n moeilike tyd om hierdie ding te verstaan? Hierdie koninkryk gesprekke, hierdie wedergebore gesprekke, dit is vir Nikodemus is 'n vraagteken, hy verstaan dit nie. So wat bedoel Jesus daarmee
wanneer hy dan vir Nikodemus sê, moenie daaroor verbaas wees nie. En ek wil julle weer herinner, ons het vanoggend ook daaroor gepraat. Tegnies, hier waar ons onsself in die teks vind, was dit nog nie die Nuwe Testament nie. Jesus het nog nie opgestaan nie. Paulus het nog nie sy briewe oor die Heilige Gees geskryf nie. Lukas het nog nie Handelinge geskryf en die Heilige Gees uitstorting het nog nie gebeur nie. So Nikodemus het nie eintlik 'n idee waarmee Jesus besig is of waarvan hy praat nie. Die Nuwe Testament was eers bevestig, was eers gevestig toe Jesus aan die kruis gehang het. Maar wat Nikodemus wel verstaan het, alhoewel hy nie die Nuwe Testament en genade en wedergeboorte verstaan het nie, wat Nikodemus verstaan het, was die wet en werke en reëls. Onthou, Nikodemus was nie, en ons sal dit nou sien, Nikodemus was nie net 'n Jood nie. Hy was nie eers net 'n Fariseer nie. Hy was deel van die Sanhedrin gewees, 70 van die elites wat dan nou uitgekies was onder die Fariseërs om amper soos die Hooggeregshof op te tree, die finale besluit, parlement, wat ook al jy hulle wil noem, dit is wie hulle was. So Nikodemus ken die wet. Hy ken die Ou Testament. Inteendeel, hy sou verplig gewees het om die eerste 5 boeke van die Ou Testament, die Pentateug, sou hy dan nou vereis gewees het, verplig gewees het om uit sy kop uit te ken. Om dit woord vir woord te kan opsê en vir iemand daaruit te kan leer sonder om 'n boekrol oop te maak. So hy verstaan dit is nie vir hom 'n moeilike konsep om te verstaan omdat hy nie die skrifte ken nie. Dit gaan nie daaroor nie. Dit gaan oor hy weet nog nie wat dit als behels en beteken nie. Hy is nog nie bekend met hierdie genade, wedergeboorte, tweede kans wat 'n mens kry, konsep wat Jesus besig is om vir hom te verduidelik nie. Maar wat ons ook sien, is hy's ook nie heeltemal onbekend daarmee nie. Sien, daar's 'n gesegde en julle kan my altyd daarmee toets. Ek gee julle die volste reg om my op hierdie ding te toets. Daar's 'n gesegde wat sê, if it's new, it's not true. And if it's true, it's not new. En dis presies wat Jesus hier kom kommunikeer. Hy sê, ek is nie besig om vir julle 'n nuwe ding te leer nie. Moenie verbaas wees nie. Julle het dit al gehoor. God het al vir julle die belofte gegee van 'n nuwe lewe. In die Ou Testament al, en ons was vanoggend in Esegiel, maar ek gaan vir julle 'n bietjie verder uitbrei oor wat in Esegiel gebeur het. En ons was in Esegiel 37, maar kom ons gaan na Esegiel 11 vers 19 en 20 toe. Onthou, dis Ou Testament. Dis lank voordat Jesus gebore was. Dis lank voordat Nikodemus gebore was. Hulle het hierdie boeke gehad, hulle het hierdie rolle gehad en hulle het dit verstaan en deurgegaan en hulle daaruit gepreek. Esegiel 11 vers 19 en 20 sê: Ek sal vir hulle, God praat nou van sy volk, 'n onverdeelde hart gee. 'n Nuwe gees sal ek in hulle binneste laat posvat. Ek sal die hart van klip uit hulle liggame verwyder en ek sal hulle 'n hart van vlees gee, sodat hulle my vaste voorskrifte sal volg en beslissings sal nakom en uitvoer. Hulle sal vir my 'n volk wees en ek sal vir hulle 'n God wees. Hier is die eerste belofte wat God dan nou in die Ou Testament, wat Nikodemus nou al gelees het, vir hulle sê, ek gaan vir julle 'n nuwe gees gee. Kom ons gaan aan. Esegiel 36 vers 26 en 27. Hy sê dit weer, ek sal vir julle 'n nuwe hart gee. 'n Gees sal ek in julle binneste gee. Ek sal die hart van klip uit julle liggame verwyder en 'n hart van vlees gee. My gees sal ek in julle binneste gee. Ek sal daarvoor sorg dat julle my vaste voorskrifte volg en dat julle my bepalings nakom en uitvoer. Maar nie net in Esegiel nie. Jeremia 31 sê die volgende: Nee, dit is my verbond wat ek na daardie dae met die huis van Israel sal sluit, is die uitspraak van die Here. So dis die Here se woorde. Hy sê, hierdie is wat ek vir my volk gaan gee. Ek sal my wet in hulle binneste gee en dit op hulle harte skryf, en ek sal hulle God wees, en hulle sal my volk wees.
Sien jy reg van die begin af, dit wat die Fariseërs en die Sadduseërs en die Jode dan nou alreeds gehaat het tot op daai punt toe, is 'n belofte dat God gaan vir julle iets nuuts gee aan die binnekant. Daarom sê Jesus vir Nikodemus, moet nie so verbaas wees nie. Hierdie is nie die eerste keer wat jy dit hoor nie. Hierdie is nie die eerste keer wat ek dit vir jou, wat jy dit nou al gehoor het en iemand dit aan jou gekommunikeer het nie. God het dit al soveel honderde jare terug gesê. Ek gaan vir julle 'n nuwe gees gee, 'n nuwe verbond. Sien, Nikodemus het sekerlik hierdie teksgedeeltes geken en geweet dat dit in die woord voorkom, maar het nooit ten volle besef wat dit beteken nie. So Jesus sê vir hom, moenie maak asof jy onbekend is met wat ek sê nie. God beloof dit in sy woord en nou is dit hier. So Jesus kom nie in opstand met die Ou Testament nie. Ons is so vinnig om te sê, nee, Jesus het gekom en hy het gesterf en hy het 'n kruis kom trek oor die Ou Testament. Die Ou Testament, nee, dis nie wat Jesus gekom het om te doen nie. En hier sien ons dit. Hy het nie gekom om iets niets te gee nie. Hy het nie gekom om te sê, hierdie kan julle nou maar lees, dis mooi stories, dis okay, maar dit is nie eintlik so belangrik nie, die Nuwe Testament, dis nie wat hy doen nie. Hy kom om dit tot vervulling te bring. Hy kom om dit eintlik te bevestig. Hy kom om eintlik te sê dat julle dink dit was so eenvoudig soos 'n paar reëls nakom. Hy sê, maar ek sê vir jou, as jy net iemand begeer, dan het jy al klaar egbreek gepleeg. As jy net haat in jou hart het, het jy al klaar moord gepleeg. Hy bevestig dit net. Inteendeel, wat hy doen is, hy kom draai dit so 'n paar grade warmer. Hy sê in die Ou Testament, het ek van jou verwag om 'n tiende te gee. Nou wil ek hê jy moet blymoedig gee. Ek wil nou nie hê jy moet gee omdat dit tradisie is nie. Ek wil hê jy moet gee, want jy wil gee en jou hart sê, ek wil gee. So sien die probleem met die Jode, die probleem wat die Jode gehad het, is hulle was afwagtend van hierdie beloftes. Soos in Esegiel, soos reg deur die Ou Testament waar God beloof, ek gaan my seun stuur, ek gaan een stuur. Ons sien Jeremia en Jesaja praat oor en oor van die een wat geslaan gaan word, gebruisel gaan word vir ons sondes. Hulle is afwagtend op hierdie Messias wat sou kom. Hulle is afwagtend op hierdie beloftes van God en hulle probleem was, dat toe dit hier is, toe mis hulle dit. Want hulle het hierdie verkeerde persepsie gehad. Toe Jesus opdaag, en hy is die een waarvan die geskrifte gepraat het, toe mis hulle dit. En soos met Nikodemus, en soos met baie van die Jode, is dit in vandag waarmee die kinders van God ook mee struikel. Sien, ons glo dat ek kan werk en ek kan goed doen vir God se guns. Ek dink as ek 'n lang genoeg lys bymekaar maak van oralste waar ek was, al die kere wat ek kos uitgedeel het, almal wie ek voor ek gebid het, as ek 'n lys van goed bymekaar kan maak van die goeie goed wat ek gedoen het, dan is ek mos nou 'n goeie mens. En as ek dan nou 'n goeie mens is, dan is ek mos nou gered. En die Heilige Gees sê, dis glad nie wat ek van jou verwag nie. Dis nie 'n vereiste nie, dis nie waaroor dit moet gaan nie. Dit help nie jy maak 'n lang lys van goed bymekaar, van goeie goed wat jy doen nie. As jy nie weer gebore word nie, gaan jy die koninkryk van God mis. Ons verstaan die ding verkeerd om. Ons dink dat hoe meer goed ek doen, hoe langer my lys van goeie goed raak, hoe meer ruimte is daar vir die Heilige Gees in my hart. Hoe meer aantreklik is ek vir die Heilige Gees om in my te kom woon. Want as ek goeie goed doen, dan, en jammer ek sê dit dalk nou so 'n bietjie hard, dan kan ek God genoeg omkoop om my te red. Eintlik werk dit heeltemal andersom. Eintlik moet jy die Gees binne in jou hê. En wat hy doen, is hy maak die kapasiteit vir al die goeie goed wat volg. As jy die Heilige Gees het, dan volg die goeie werke. Die Heilige Gees volg nie die goeie werke nie, die goeie werke volg die Heilige Gees. En wat Jesus dan nou hier vir Nikodemus sê, en dan nou vir ons almal dan nou hier vanaand,
is jou hart en jou lewe en jou alles, jou bestaan moet by God wees. Jy moet toelaat dat deur jou verhouding met Jesus Christus jy verander word en gereinig word. Dan word jy wedergebore in die koninkryk van God en dan beteken jou goeie werke eintlik iets. Ek wil nou nie julle babbelbars vanaand nie. Maar daar is soveel groot organisasies, NPO's en wat is 'n mooi woord nou vir dit? Nie winsgewende organisasies nie. Charities, dis die woord wat ek soek. Daar buite wat wonderlike werk doen. Wat vir mense op straat kos gee. Ja, asseblief. Liefdadigheidsprojekte. Daar's soveel plekke daar buite wat huise bou vir mense wat nie huise het nie. Hulle doen al hierdie wonderlike werk, maar hulle harte is nie by God nie. Hulle glo nie. En ek is jammer om hulle babbels te bars, maar dit beteken vir hulle niks nie. Niks nie. As jou hart nie by God is nie, as jy nie wedergebore is nie, beteken dit vir jou niks nie. Vers 8. En dit is die teksgedeelte waaruit ons vanoggend ook gepraat het. Die wind waai waar hy wil en jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waarvandaan hy kom of waarheen hy gaan nie. So is elkeen wat uit die Gees gebore is. Nou die woord Gees en die woord wind, in beide die Grieks en die Hebreëus is presies dieselfde woord. In die Grieks is dit pneuma en in die Hebreëus is dit ruach. Albei het twee betekenisse, wind en gees. Nou dis belangrik om hierdie te besef, want vir my en jou, wat wind en gees twee aparte woorde in ons koppe en in ons woordeskat is, ons het 'n moeilike konsep, of 'n moeilike tyd om te verstaan hoe die vergelyking getref word. Nou, dit kom 'n tyd wat ons verstaan dat die Heilige Gees soos wind werk, maar vir Nikodemus het dit iets anders te beteken. Want sien vir hom, of hy nou Grieks en of hy nou Hebreëus gepraat het, vir hy sou weet dat Jesus Christus praat hier te gelykertyd van wind en van die Gees van God. So vir Nikodemus sou hierdie vers net so ook geklink het. Dit sou geklink het so: die Gees waai waar hy wil en wanneer hy wil, en jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waarvandaan hy kom of waarheen hy gaan nie. So in die Grieks en in die Hebreëus kon daai woordjie vir wind net so omgedraai word en die woordjie gees kon gebruik word daar. So dis vir hom heeltemal verstaanbaar. Maar Jesus maak tog die vergelyking en dit word tog opgeteken vir my en vir jou sodat ek en jy kan verstaan hoe die Heilige Gees werk. Sien, soos wat die wind daar buite waai, so waai die Heilige Gees ook. En hier is wat Jesus probeer kommunikeer vir Nikodemus. Want wat soek Nikodemus? Hy hou aan vra. Hy hou aan sê, ek verstaan nie, ek weet nie hoe dit werk nie. Ek weet nie wat jy probeer sê nie, Rabbi, dit maak nie vir my sin nie. Nikodemus soek 'n fisiese ding wat hy kan aanraak en kan sien en kan manipuleer. Hy soek 'n boekrol wat dit vir hom verduidelik. Hy soek, hulle het mos nou 'n klomp goedjies gehad in die tempel. Hulle het die lampstaanders gehad en die waskom. Dit was alles goed dit was tasbaar. En omdat dit tasbaar was dit vir hulle maklik om daarin te glo. Ek kon na 'n tasbare altaar toe loop en ek kon my tasbare lam of bees of duifie of wat ook al vat en ek kon daar sit en ek kon maar aan die brand steek en ek kon die hitte voel. En dit was vir my maklik dan gewees om te glo dat dit iets beteken. Is ek en jy nie ook soms daar op daai plek? Here, ek wil sien. Ek wil kan vat, ek wil kan voel, Here. Ek wil as ek my banking app oopmaak, wil ek kan sien, Here, U sorg vir my. Ek soek iets tasbaar, Here. En wat Jesus hier vir Nikodemus kom sê, jy verstaan nie. Die Heilige Gees werk soos die wind. Jy kan hom nie sien nie. Jy kan hom voel. Jy kan voel wanneer hy waai. Jy kan voel hoe hy oor jou waai, maar dit is nie tasbaar nie. Jy kan die effek daarvan sien, soos ons vanoggend vir mekaar gesê het, as jy by die deur uitkyk, kan jy sien die takke waai, so heen en weer, en jy kan sien die blaartjies hardloop oor die klippies, of die stof tel op. Jy sien die effek daarvan,
maar jy kan nie die Heilige Gees sien nie. En hy sê vir Nikodemus, hou op om 'n tasbare verduideliking te soek. Hou op om te wag vir iets tasbaar voordat jy glo. Ons toets soms die Here so. Here, as U vir my deurkom hierop, as U vir my voorsien vir 'n nuwe stel wiele, dan sal ek. Here, as U voorsien vir dit, dan sal ek wil vir julle sê, dit is 'n gevaarlike plek om te wees. Dit is 'n gevaarlike plek om die Here so te toets. Alles is 'n bewys dat die wind besig is om te waai. Ons sien die effek daarvan op die omgewing. Net so is die Heilige Gees in elke persoon besig om te waai. En die effek daarvan word gesien op hoe hulle leef. Word gesien op hoe hulle reageer. Word gesien op die keuses wat hulle maak. So as jy ooit wonder of die Heilige Gees in iemand is of iemand die Heilige Gees ontvang het, kyk hoe waai die wind in sy lewe. Hier's 'n ander vergelyking. As die wind om hom begin waai, want wind kan verwoestend ook wees. As die wind om hom begin waai, kyk hoe hy dan ook reageer. As dit begin moeilik raak. As meneer Popo en mevrou Fan mekaar ontmoet. Kyk wat gebeur dan. So Nikodemus, daar is nie 'n tasbare verduideliking vir wat Jesus sê nie, maar die effek van die Heilige Gees is 'n lewe wat verander. Die effek van die Heilige Gees is iemand wat ten spyte van die omstandighede sy kop kan optel en sê, ek weet God is vir my. Ek weet hy voorsien vir my ten spyte van. Die effek van die Heilige Gees is iemand wat as hulle voor hom inry, sy hand uitsteek en vra, Here, beskerm daai persoon. Maak sy oë oop vir hoe hy bestuur. Die effek van die Heilige Gees is wanneer iemand by jou kantoor invlieg en skel en skree en beklei en te kere gaan. Die effek van die Heilige Gees is iemand wat kan kalm sit en sê, kom ons praat met mekaar. In plaas daarvan om ook van jou handels af te vlieg. En jy dink jy kan skree, kom ek wys vir jou wat skree. Dis nie die Heilige Gees nie. Ja, dis 'n gees, nie die Heilige een nie. Vers 9. Hierop vra Nikodemus vir hom, hoe kan hierdie dinge gebeur? En Jesus het hom geantwoord, jy is die leermeester van Israel en jy begryp hierdie dinge nie. Ek kan net dink as Nikodemus vir 'n oomblik besef het wie Jesus Christus was. As hy vir 'n oomblik 'n openbaring gehad het oor hierdie is die seun van God met wie ek nou praat. Die een wat alles ken, die een wat my hart ken, die een wat my gedagtes ken. As hy vir 'n oomblik geweet het met wie hy praat en hierdie woorde uit Jesus se mond uit hoor, man, ek dink jy voel so klein. Jy is die leermeester. Onthou, nie 'n leermeester nie. Jy's die leermeester. Nikodemus was die leermeester van die leermeesters in Israel. Hy was 10-1 in die hoogste gesag gewees onder die Sanhedrin ook gewees. En Jesus vra vir hom, jy is die leermeester van Israel en jy begryp hierdie dinge nie. Nou elke vers, elke woord, elke punt, elke komma in die woord van God leer vir ons iets. Nou in hierdie twee verse, vers 9 en 10, as ons sien Nikodemus vra vir hom, hoe kan hierdie dinge gebeur? En Jesus antwoord hom met wat hy hom geantwoord het. Wat kan ek en jy daaruit leer? Wat is die woord van God besig om vir ons te kommunikeer en te sê? Geleerdheid bring jou nie vinniger in die hemel nie. Geleerdheid gee jou nie 'n groter plek vir die Heilige Gees nie. Jou amp of jou posisie wat jy beklee, gee jou nie outomaties toegang tot die Heilige Gees nie. Dit het net soos wat werke jou nie kan red nie, net soos dit wat jy doen vir jou niks beteken nie, is die amp of die posisie of die plek in die lewe waar jy jouself vind, goed of sleg, weerhou nie die Heilige Gees nie.
Hy's wind wat waai soos hy wil, wanneer hy wil en waar hy wil. So Nikodemus, die leermeester, as hy dit nie kon begryp nie, dan sê dit vir ons dat geleerdheid eintlik niks daarmee te doen nie. Geleerdheid gaan nie affekteer of ek die Heilige Gees meer of minder, want wat dit dan nou eintlik op neerkom is, as ou dit nou mooi gaan terugvat tot by die wortel, is dit alles kom nou maar neer weer op, maar dan kan ek iets doen om die Heilige Gees te ontvang. Dan kan ek werk. As ek nou nie die roete wil gaan van heiligmaking nie, as ek nou nie die roete wil gaan van Jesus Christus aanvaar en my lewe verander nie, as ek nie daai roete wil gaan nie, dan kan ek nou 'n boek gaan lees en myself met kennis verryk en myself met boekkennis en inligting verryk en dan kan ek die Heilige Gees ontvang. En hier sien ons dat geleerdheid het niks daarmee te doen nie. Hoe meer jy weet, maak nie plek nie. Maar dit was die val van die Fariseërs en die Jode dan op die ou einde gewees. Hulle het geglo dat werk, kennis en reëls is genoeg. En dit klink soos die maklike wy, of eintlik dan nou die moeilike wy. As ek en jy wat nou genade verstaan en vergifnis verstaan, as ons nou moet sit en terugdink aan hoe die Fariseërs en die Jode gedink het daai tyd. Vir hulle was dit die maklike wy. Hulle het gedink, man, hierdie is so eenvoudig, soos doen net A, B, C en D. Jy hoef niks hier aan die binnekant te verander nie. Jy moet net seker maak jy leef volgens hierdie reëls, dan is jy okay. Dan is jy reg. Dis soos om te sê dat my en my vrou se huwelik bestaan uit die feit uit dat ek vir haar koffie maak in die oggende en dat ek die asblik uitvat en so nou en dan die skorrelgoed wegpak. En dit is wat ons se huwelik gee. Is al hierdie dade en hierdie werke. Ons huwelik bestaan uit die feit dat ek petrol in die kar gooi. En dat ek seker maak daar's kos. Dit mos nou glad nie. Al daai goed is 'n bysaak van die feit dat ek lief is vir haar. En dit is presies dieselfde ding hierso. Al hierdie ander goed, kennis, werk, reëls, dit wat die Jode geglo het. Hulle het geglo as ek net hierdie goed kan nakom, dan is ek mos nou okay. En dis wat Jesus hier stuk vir stuk begin afbreek. Dit gaan nie oor reëls of werk of kennis nie. Dit gaan oor, is jy wedergebore of nie? Het jy die Heilige Gees binne jou of nie? Het jy 'n verhouding met Jesus Christus of nie? Dis waaroor dit gaan. Sien nie werk of kennis of reëls is eers 'n vereiste vir die Heilige Gees nie. Die enigste vereiste sien ons later in Johannes 3. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Die enigste vereiste wat daar is. Ons kan mekaar baie lank besig hou op daai een feit. Kom ons gaan daar. Die Here lê hierdie op my hart nou. Ons is so geneig om mense wat hier instap te wil diskwalifiseer want hulle voldoen nog nie aan die reëls nie. Hy pas nog nie in by die prentjie wat God vir ons probeer skep nie. Ons het reëls wat ons weet ons moet navolg, maar vir my en jou wat 'n verhouding het met Jesus Christus, dis maklik, want ek wil beter leef. Ek wil beter leef, so daar's sekere goed wat ek nie doen nie, maar vir die ou wat hier instap, wil ons daai selfde reëls voorgee. Ons wil hê hy moet by die reëls hou. Jy moet darm kan reg optree en die regte ding doen voordat jy in hierdie banke kan kom sit. Dis nie hoe Jesus mense hanteer nie. Hy sê kom en glo. Dis al wat jy hoef te doen. Is kom sit hier en kom glo. Die reëls en die goeie goed en die verandering in jou lewe sal volg. So hoekom wil ons mense hier uithou? Wat nie dieselfde as ons lyk of ryk nie. Wat nie is dieselfde as ons dink of doen nie. Hoekom wil ons hulle hier uithou? Ek en jy, ons
Ons het hier gekom as gevolg van genade. Die ander ou gaan ook hier kom as gevolg van genade. Vers 11, Jesus sê, amen, amen, ek sê vir jou, ons praat oor wat ons weet, en ons getuig oor wat ons gesien het, en tog aanvaar julle ons getuienis nie. Nou, Jesus gaan 'n paar keer in die evangelies nog, gaan hy hierdie spreekwyse gebruik, die dubbel amen, amen, amen. Nou, dis nie omdat hy nou net in sy hart gebid het, en nou sy klaar, nou sê hy amen nie. Dis nie wat hier gebeur nie. Julle sal sien die Engels vertaal hom ook bietjie anderste. Hy sê, verily, verily. Dis eintlik 'n dubbele bevestiging. Dis eintlik om jou aandag te kry en te sê, hoorie so, luister gou-gou na wat ek volgende gaan sê. Hierdie wat nou volgende gaan kom is belangrik. Dis om op 'n baie sterk klem te lê op wat Jesus volgende wil sê. Dis soos om vir iemand te sê, sit nou stil en luister mooi. Dis eintlik wat Jesus hier vir Nikodemus sê. Hy sê, haal gou al die vrae uit jou hart uit. Haal gou al die bekommernisse, alles waaroor jy twyfel of wat jy dink jy geweet het. Vergeet gou van al daai goed en luister net na hierdie een ding. Voordat ons aangaan na daai een ding toe, wil ek net hê julle moet gou oplet. So Jesus verander sy taalgebruik. Hy sê amen, amen, ek sê vir jou, en dan verander hy, dan praat hy in die meervoud. Hy sê, ons praat oor wat ons weet, en ons getuig oor wat ons gesien het, en tog aanvaar julle ons getuienis nie. So nou, daar's baie slim teoloë, wat vir jou 'n klomp verduideliking sal gee oor wie was hierdie ons. 'n Groot gedeelte glo, dat eintlik was Jesus en Nikodemus nie alleen op die dak gewees nie, eintlik was die disippels by hom gewees. En hulle was ook daar gewees, en daarom sê Jesus, ons praat en ons getuig. Maar die ander kant van die teoloë, hulle reken dan nou weer, maar die disippels volg hom nou maar 'n paar dae. Waaroor sou hulle kon getuig of praat? Hulle is nog self besig om te leer. Nou die opinie waarmee ek die meeste saamstem, is hierdie ene, dat Jesus praat hier oor die getuienisse van al die wedergeborenes. So, as jy dit nog nie beleef het nie, kan ek vir jou sê, dit gaan kom. Die wêreld gaan jou misverstaan. Die wêreld gaan dink, jy's nie lekker hierbo nie. Iewers het jy op jou kop geval, of iewers jy het seker kraanwater gedrink, dis hoekom. Dis nou wat hier aangaan. Hulle gaan jou nie verstaan nie. Hulle gaan nie weet hoe om jou te aanvaar nie. So Jesus praat hierso van al die wedergeborenes, almal wat weer deur die Gees gebore is, en vir die mense gaan vertel en sê, hoor hierso, kom net, hê net 'n verhouding met Jesus Christus, gee net jou lewe vir hom, ek kan jou beloof, alles gaan verander. As jy al so 'n gesprek met iemand gehad het, dan het jy ook nou al hierdie prentjie op in jou gedagtes van 'n vraagteken wat so op hulle voorkoppe ontstaan. Van, waarvan praat jy? Jy is nou besig om dinge uit te dink, hierdie maak nie sin nie. Hoe kan my hele lewe verander, net omdat ek kerk toe gaan? Dit maak mos nou nie sin nie. Omdat ek glo, gaan daar nou skielik nog, julle ken die verskonings wat mense uitdink. So dis wat Jesus hier vir Nikodemus sê, hy sê, julle verstaan ons nie. Hy sê, ek praat met jou, ek getuig teenoor jou, oor die goed wat ek weet, en die goed wat ons gesien het, maar jy glo ons nie. En dan die kernvers, van wat Jesus nou praat, hy sê, hierdie is die belangrike, hierdie is wat jy moet onthou, en ons sluit hiermee af, ons sal volgende week hopelik by 3 vers 16 uitkom. Vers 12 sê, as ek julle van aardse dinge vertel, en julle glo nie, hoe sal julle dan glo, as ek julle van hemelse dinge vertel? As ek besig is om met julle te praat oor aardse goed, en jy sukkel om dit te snap of te verstaan, as ek met jou praat oor die goed wat hier op aarde moet gebeur, jy moet hier op aarde wedergebore word, jy moet hier op aarde deur die geesvervulling gaan, as ek met jou oor hierdie goed praat, en jy sukkel daarmee, hoe kan ek met jou praat oor wat in die koninkryk is, en jy gaan verstaan?
Jesus sê vir hom, jy struikel oor aardse goed. Want sien, alhoewel hy nou hier praat oor wedergeboorte en dit is geestelik, dis 'n geestelike belewenis, maar is nie iets wat in die hemel gebeur nie. Dit gebeur hier op aarde. Hier op aarde moet ek wedergebore word. Hier op aarde moet ek deur die Heilige Gees vervul word. Ek kan nie wag tot ek doodgaan en hoop dit gaan dan gebeur nie, dis te laat. Jy gaan dit mis. Dis aardse goed, dis goed wat hier moet gebeur. Hy sê jy struikel oor hierdie goed wat eintlik klein en nietig is in vergelyking met die hemelse goed. As jy hieroor struikel, is jy nog glad nie gereed vir die hemelse goed wat ek met jou wil deel nie. Nou wat beteken dit vir my en jou as die liggaam van Christus vandag? Hierdie vers. Waaroor struikel ons? Ek onthou ek het in Parys die heel eerste persoon wat ek gedoop het, in die doopbad ingeklim, sy jong ouetjie, sy tiener gewees, kom uit die jeug uit. Hy het onder my daar aangekom en die dag toe hy besluit hy wil gedoop word, toe sê hy, maar ek wil hê Jacques moet my doop. En die pastoor was fyn daarmee. Hy sê dis reg, Jacques kan jou doop. En niemand het nou al vir my 'n doopklas gegee nie, so hoe moet ek weet hoe werk hierdie goed? So ek sê ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees en ek bring hom op net een keer. Ek dink ek het net voor 'n kruis omgedraai. Die mense daar het mense vir my laat weet dat sy doop is nie geldig nie. Hy was nie 3 keer onderdompel nie. Ons struikel oor sulke aardse goed. Oor sulke klein goed. Ons struikel oor 3 keer onderdompeling. Dis nou nie hiermee geval nie, maar dit is nou ook daar waar ek vandaan kom. Daar's mense wat geweier het om nagmaal te gebruik as dit nie uit die beker uit is nie. Jesus het die beker vir sy disippels gegee, so ek drink net uit die beker uit. Dis die enigste regte. Nee man. Nee, was voor COVID. Ons struikel oor nietige, aardse goed. Of ek nou uit 'n beker of 'n kelkie uitdrink, wat maak dit saak? Maak dit nie saak of ek die nagmaal reg verstaan of nie. Maak dit nie eerder saak of ek nagmaal wel gebruik of nie. Nou maak dit vir my saak uit wat drink ek dit? As die beker dan nou so belangrik was, kan ek mos nou wat is dit, 'n SpongeBob SquarePants beker hier aanbring en vir jou gee en dan gaan jy mos fyn wees want dit is 'n beker. Of gaan dit nou daaroor ook 'n probleem wees? Dit moet 'n goue beker wees. En hy moet edelstene hê om die kante. Dan. Ons struikel oor hoe die pastoor aantrek op 'n Sondag. Ons struikel oor moet 'n vrou 'n hoed dra of nie. Ons struikel oor klomp sulke dinge. En weet jy wat? Weet jy wat beteken dit vir Jesus Christus? Niks nie. Want waaroor hy bekommerd is oor waar is jou hart as jy hier sit? Waar is jou hart? Is jy wedergebore? Hy gaan nie eendag as jy voor die poorte staan, gaan hy vir jou vra, maar hoeveel keer het jy 'n das aangetrek kerk toe nie? Hy gaan nie vir jou vra, hoeveel keer het jy uit die beker uitgedrink nie? Hy gaan nie daar vir jou vra, hoorie sommer, was jy 3 keer onder die water of nou net 1 keer nie? So hoekom struikel ek en jy oor hierdie goed? En Jesus sê hier vir Nikodemus, as jy nie eers die aardse dinge kan verstaan wat ek vir jou sê nie, as dit vir jou 'n probleem is, hoe gaan jy die hemelse goed aanvaar of verstaan? Ons struikel oor tatoeëermerke. Man, ons hou onsself besig met amper sê ek nonsens. Ons struikel oor die feit dat dis nou al
Ek staan al 2 Sondae in die kerk en die pastoor het my nie kom groet nie. Ek staan al 2 Sondae in die kerk en die ouderlinge was nie by my gewees nie. Jesus, geestelike volwassenheid. Hy gaan nie vir jou vra. Hy gaan nie vir jou vra, het jy al die ouderlinge se name geken en het hulle jou hand kom skud nie. Die vereiste was nie om in die hemel te kom oor hoeveel keer die pastoor vir jou kom kuier nie. So hoekom wil ons hier op aarde daaroor struikel? Hoekom wil ons 'n geloofskrisis daaroor ontwikkel as Jesus sê, wat saak maak? As ons nou moet teruggaan, hy het nie vir Nikodemus gesê, hoor hierso, as jy nie 3 keer onderdompel was, gaan jy nie die koninkryk van God nie sien nie. Hy het nie vir hom gesê, as jy nie uit die beker uit gedrink het, gaan jy die koninkryk van God nie sien nie. Hy sê vir hom, as jy nie weergebore word nie, as jy nie van bo gebore word nie, dan sal jy die koninkryk van God nie sien nie. Sien, hierdie is alles goed wat hier op aarde gebeur en ons kan nie oor dit kom nie. En dan wil ons loop en soek oor wie staan in my pad. Hoekom kry ek nie 'n geestelike deurbraak nie? Jy weet, hierdie kerk wat nie meer die beker skink nie, wat nie meer die beker gee nie, hulle staan in my geestelike pad, hulle is 'n blokkasie vir my. Nee, ons is nie. Jy is. Jy is jou eie geestelike blokkasie. Jy staan in jou eie pad. Want jy kom nie verby die klein goedjies nie. Sien, as ons oor die aardse dinge kom, kan die Here met ons begin deel oor die hemelse goed. As ons verby hierdie aardse probleme kom, kan die Here met ons begin werk oor die hemelse beloninge. Dan kan die Here met ons gesprekke begin hê oor sy wederkoms. Goed wat in die hemel gaan gebeur. Dan kan ons begin verstaan die verhouding tussen Jesus en die Heilige Gees, die goed wat in die hemel gebeur. Dan is ons reg vir hemelse beginsels. Ek wou toe hierdie idee van woordskool in my hart begin leef. Toe wou ek wegspring met die boek Openbaring. Ek hou van dit, dit is lekker. En ek was so naby. En ek het 'n mentor van my gebel en vir hom gevra, hy het nou woordskool na baie jare wat hy aanbied. Ek dink hulle is deur, dis of Romeine of Openbaring, was meer as 'n jaar. Langer as 'n jaar wat hulle oor een boek gepraat het. Ek vra hom toe, waar moet ek begin? Want hy het by Openbaring begin. Vra toe vir hom, is dit 'n goeie idee? Kan ek by Openbaring begin? En sy antwoord het my eintlik geskok, want hy sê, asseblief, moet nie by Openbaring begin nie. Vir hierdie rede, hy sê, daar gaan mense sit, hulle gaan die aardse goed uitgefigure hê, en vir hulle gaan dit alles beteken, en hulle gaan saam met jou kan deel. Hy sê, maar daar gaan ook mense sit, wat nog 'n fondasie nodig het. Daar gaan ook mense sit, wat nog oor hierdie aardse goed moet kom. Daar gaan nog ook mense sit, wat moet leer oor liefde, wat moet leer oor genade, wat moet leer oor sonde. Sorteer eers hierdie aardse goed uit. Dan is jou kop en jou hart en jou gees reg vir die hemelse dinge. En ek verstaan hoekom dit so is. Ek verstaan nou hoekom hy vir my gesê het. Hy sê toe ook vir my dat as hy kon, sou hy dit anders te gedoen het. Want Openbaring is die kulminasie, is die, wat is nou die mooi woord daarvoor? Die klimaks van alles. En as jy 'n movie moet begin, 'n fliek moet begin by die klimaks, gaan jy nie verstaan wat daar aangaan nie.
Jy gaan nie 'n idee hê hoe het hulle by hierdie punt uitgekom nie. Maar as jy die storie van die begin af vervolg het. Nou ek weet nie wanneer gaan ons Openbaring doen nie. Dalk doen ons hom na Johannes, dalk doen ons nog Romeine ook eers en Efesiërs en al hierdie ander boeke. Ek weet nie. Maar kom ons sorteer hierdie goed waaroor ons so maklik struikel uit in ons harte. Kom ons sorteer hierdie goed uit. Want as ons reg is, dan gaan ons die hemelse dinge begin verstaan. En die Here gaan met ons deel oor wat in die hemel aangaan. Amen. Kom ons sit net so dan bid ons saam. Here, dankie vir u woord. Dankie dat ons op die fondasie, die rots van wie Jesus Christus is, kan staan vanaand en weet, Here, dat hierdie woord is deur u geïnspireer, is deur u gegee vir weerlegging en teregwysing en opvoeding en vir ons as die liggaam van Christus om te leer oor wat dit is wat u van ons verwag. En Here, daarom wil ons nie onverantwoordelik omgaan met u woord nie, Here. Ons wil nie u woord beskou as onbelangrik of sommer net nietig nie, liewe Here. Ons wil dit ernstig opvat, Here, en ons wil vra, Here, dat as ons iets nie verstaan nie, kom staan by ons stil, liewe Heer, sodat ons dit ten volle sal begryp wat u probeer kommunikeer en sê. Want Here, ons wil wanneer ons hier uitleef op hierdie aarde en by u inleef, Here, wil ons op die punt wees waar ons kan sê, Here, ek het alles probeer om reg te leef. Ek het my alles gegee om heiligmaking na te streef. Ek het my alles vir u gegee en ek het alles voor die altaar neergelê, Here. En Here, ons sien uit vir die woorde, goeie en getroue dienskneg. Oor min was jy getrou, oor baie het ek jou aangestel. Dis ons gebed, Here, dis wat ons wil bereik deur die bestudering, deur die lering, deur die tyd wat ons spandeer in u woord. Dis om op daai punt te kom, Here, waar ons lewens, waar dit u behaag, waar dit u trots maak, Here. So Here, kom en werk in ons, kom herinner ons aan dit wat u ons leer. Here, kom vestig u woord, kom sit dit, kom bewaar dit diep in ons harte, liewe Heer, sodat wanneer ons dit nodig het, Here, soos wat u woord sê, u ons sal kom herinner aan dit wat u ons geleer het. Dankie, Here, vir u goedheid en u guns, Here. Ons bid dit alles in u wonderlike en heilige en almagtige naam alleen. Amen en amen. Amen.